Ek is Joet Poupel en ek is op die Slim to Well journey. So kom ek vertel gou net bietjie vir julle van hierdie my journey. Ek was, weet nie of julle kan onthou nie, maar op 'n stap journey gewees. Ai, hy het nie gewerk, daai stap journey, vir my nie. Toe ontmoet ek vir Lehani. En Lehani van Slim to Well het my lewe kom verander. Sy het vir my my lewe teruggegee. Ek is 'n ma van 6 kinders en dit gaan rof, jong. Ek moet daai oorskiet nuggets en daai stukkie pizza eet ek maar. Verstaan julle? Moes kan nie kos so mors nie. Maar nou ja, so toe begin ek is nou 3 maande in my journey en Liani het my lewe vir my teruggegee. Ek is vir haar vir ewig dankbaar daaroor. Om vir julle nou 'n idee te gee hoe ek groot geraak het, is as 'n baba het, as jy nie jou kos wil eet nie, my ouma, may she rest in peace, 'n dierbare soul, maar sy het suiker oor ons kos gegooi as ons nie ons kos wou eet nie. En dan so dan obviously het jy nou lekker jou kossies geëet, maar nou is 'n klomp suiker op. Maar ja, so dit is ons groot geraak het. Ons het geen perke gehad nie. Kos ooreet, alles is deel van my hele groot word. So dit was vir my om anders te dink oor kos. Ek het oppas op elke liewe dieet. Ek het elke ou pilletjie gesluk en geoefen en alles. Ek kan net nie beheer gekry het oor my eetgewoontes nie. So hierdie produk van Slim to Well het letterlik die food noise in my kop weggevat. Weg, weg. Ek het dag en nag gedink aan kos. Soos ek's besig om te eet, dan dink ek, wat kan ek net nou eet? Of wat kan ek môre eet? Of wat kan ek vanaand eet? So hierdie baie keer op 'n dag nou sit ek en dink ek, oh, ek's eintlik net so 'n bietjie honger, en besef ek ek het nog nie geëet die dag nie. So food noise en kos en dis weg vir my. Nie dat ek kos nie geniet nie, ek sal steeds baie lief vir eet, maar ek kies beter. Dit vat al die cravings weg. Jy crave actually gesonde kos. Ek is nou 3 maande in hierdie journey van my en ek is 'n volle 30 kg af. Ja. Ek is dan nog al lus vir oefen. In elk geval, ja. So ons hele huis se dinamika rondom kos het verander. My kinders eet beter, gesonder. En ons honde is nou wel bietjie vetter, want hulle kry al die oorskoot, maar ons eet nie nou meer die oorskiet nie. So ja, Liani, dankie dat jy my lewe vir my teruggegee het. Ek wil nooit weer teruggaan nie. Ek het 'n lus vir die lewe. Ek om met ses kinders moet jy baie energie hê. En ek het dit. Ek het my lewe terug. Dis al wat dit is. Ek wil dankie sê daarvoor.